Goeiemôre geliefdes, baie welkom by vanmôre se erediens, almal op YouTube, almal op WhatsApp. Vandag sou ons in die kerk in hierdie tyd het ons nagmaal. So die boodskap wat ons vandag met u gaan deel is ook dieselfde boodskap wat ons vandag by die nagmaal deel. En dit kom uit 2 Korintiërs 11. Maar kom ons begin nou in die naam van die Here. Geliefdes, die Here het vir ons gesê, ek is die brood van die lewe. Wie van my eet, sal nooit weer honger wees nie. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Voordat ons saam lees, kom ons raak net stil in die gebed. Here God, almagtige Vader, Here, ons kom vandag na U toe, ons wat weet dat ons leef vanweë U liefde en genade. Ons kom vandag na U toe en ons vra U, Here, dat U asseblief ook met elkeen van ons sal praat en elkeen van ons sal werk, sodat die betekenis van die redding en die verlossing in Jesus Christus weer vir ons baie duidelik sal word. En Here, dat ons 'n lewe van dankbaarheid sal lewe, dat ons die vrugte sal dra van die geloof, vrugte wat sal hou. Maar Here, as ons sommer net vandag voor U stil raak, vra ons dat U ook met ons sal wees, sodat ons weer bietjie in die spieël van die woord, in die spieël van die wet kan kyk en onsself kan meet. En Here, as daar op 'n manier is waar ons tekort skiet, smeek ons U dat U vir ons die krag en die wysheid en die insig sal gee, om ook dit reg te maak. Maar wees asseblief vandag met ons, Here. Ek smeek U dit in Jesus se naam. Amen. Ek lees dan vir ons saam uit 1 Korintiërs 11, vers 23 tot 29. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek is. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde. Hierdie beker is 'n nuwe testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as wat julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op 'n onwaardige wyse van hierdie brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Ons lees tot sover. Gelukkig is elkeen wat die woorde van die Here hoor en wat ook daarvolgens lewe. Geliefdes, die agtergrond van hierdie gedeelte uit 1 Korintiërs 11 was dat in Korinte op hierdie stadium toe Paulus die brief vir hulle geskrywe het die mense nog, soos hy die vroeë kerk het gedoen het, elke dag by mekaar gekom vir die gemeenskaplike maaltyd. En hoe hierdie gemeenskaplike maaltyd gewerk het, dit was op die ou end was dit ook 'n stuk diens van barmhartigheid wat daar bewys moes gewees het, want elkeen het van die huis af gebring dit wat hulle kon, en op die gemeenskaplike tafels gesit vir hierdie gemeenskaplike maaltyd. Maar wat blyk wat toe nou gebeur het, was dat die ryker mense bietjie vroeër gekom het. En ek het eendag so mooi gelees, dat wat hulle toe gedoen het, hulle het die kreef en die skaapbout geëet, en hulle het net die maalvleis gelos vir die armer mense. Maar dit is omtrent wat gebeur het. Dat hulle het vroeër gekom, want die slawe moes nog gewerk het tot sononder, voordat hulle kon kom aansluit. En hulle het vroeër gekom en dan het hulle eenvoudig net die beste van die kos gevat en het geëet en het geniet, te veel gedrink, en teen die tyd wanneer die ander daar kom, moes hulle maar tevrede wees met wat oor is. Nou skryf Paulus vir hulle dat jy kan op daardie manier 'n oordeel oor jouself eet en drink. As jy sê dis 'n gemeenskaplike maaltyd waarin mens die dood van die Here gedenk, maar jy hou die beste vir jou uit en dit word vir jou eintlik iets anders as wat dit op die ou end moes wees. Maar kom ons kyk nou na hierdie instellingswoorde van die nagmaal. Ek wil 'n beeld gebruik en dis 'n beeld uit die kultuurgeskiedenis en die tradisies in die tyd van die Bybel. As twee families besluit het dat hulle kinders met mekaar moet trou, want dit het nie so daar gewerk soos in ons tyd wat jy vir jou 'n man of 'n vrou gaan kies het, een op wie jy verlief geraak het nie. Nee, die families het besluit met wie jy gaan trou. En wat dan gebeur het is, dan het die potensiële bruidegom, het hulle families in onderhandeling gegaan,
oor wat die bruidskat sou wees wat aan die bruid se pa betaal moes word. Want jy sien wat gebeur het, seuns was baie waardevol. Ons lees byvoorbeeld in Psalm 127, 'n pa wat se pylkoker vol pyle is die geseënde een. En wat daar weer gesê word is 'n pa wat baie seuns het, is die geseënde een. Want hoekom? Jy het nie nodig om huurlinge te kry om na jou eiendom om te sien nie. Jy het nie nodig om huurlinge te kry om jou eiendom te beskerm nie. Maar pa met baie seuns het beskerming en hy het werkers en hy het kinders wat dit wat hy het kan beskerm en dit kan bewerk. En wat dan gebeur het is as 'n jong man met 'n meisie trou, dan moes hy in sy bruidskat het hy twee goed gedoen. Een, hy moes die pa eintlik vergoed vir die tyd wat die pa die meisie glad in sy huis groot gemaak het. En in die tweede plek moes hy vir die pa vergoed deur die bruidskat vir die feit dat die pa 'n dogter gehad het en nie 'n seun nie, want 'n seun was waardevoller as 'n dogter. En so is die bruidskat dan betaal. Wat dan gebeur het is, wanneer hierdie ooreenkoms aangegaan is daar 'n dokument gewees wat onderteken is deur die twee families. En wat dan die laaste ding wat gebeur het is, dan het die potensiële bruidegom 'n glasie wyn geskink vir sy potensiële bruid. En die oomblik as sy die glasie wyn geneem het en daaruit gedrink het, was die verbond staande, was sy verloofde, dan sy gesê, ja, sy sal met hom trou. Nou loop ons pad en dit klink na 'n snaakse pad as ons nou kom by die nagmaal. Maar dit help ons iets om te verstaan, want die feit dat Jesus die brood gebreek het en gesê dis die simbool van sy liggaam, die feit dat hy die wyn gedrink het en gesê dis die simbool van sy bloed, dit het ons al honderde kere in preke gehoor oor die betekenis van die dood en die nagmaal. Maar ek wil hê ons moet hierdie beeld wat ek gebruik het van 'n huwelik en 'n huwelikskontrak in die tyd van die Bybel, wil ek hê ons moet dit gebruik om die laaste gedeelte wat ons gelees het in gedagte te bring. Want wat het hy gesê? Hy het gesê, gebruik dit elke keer tot my gedagtenis, want hy sê, dit is 'n nuwe verbond wat deur Jesus tot stand kom. Kyk nou wat gebeur. En ek wil hê, dit is nie die oorspronklike simboliek agter die nagmaal nie, ek gaan dit ook nie voorgee nie, maar ek wil hê ons moet hierdie beeld gebruik van wat gebeur het wanneer hierdie ooreenkoms, hierdie verbond, hierdie kontrak tussen twee jong mense wat sou trou aangegaan is, om iets daarvan ons te help om iets te verstaan van wat hier gebeur. Nou sit die nag waarin Jesus oorgelewer word, ons Here en ons Verlosser. En hulle sit daar aan die tafel. En by hierdie laaste maaltyd, of soos wat dit in die ou vertaling nog genoem word, die laaste avondmaal, vat die Here die brood en hy breek die brood. En nadat hy gebid het, gee dit vir hulle en hy sê vir hulle, neem eet, dit is my liggaam. Want hy wil hê dat wanneer ons die brood by die nagmaal eet, dat dit vir ons die herinnering en die versekering moet wees, dat Christus se liggaam vir my en jou gebreek is. Met ander woorde, dat ons daardie stuk redding en die verlossing gekry het, wat ons nie verdien het nie. En dan, aan die einde van die maaltyd, was gewoonlik die derde beker, wyn wat hulle gedrink het, stuur hy die beker om en hy sê, hierdie beker, die beker van danksegging, dit was ook daardie beker se doel by die paasmaaltyd, die beker van danksegging, is gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink julle daaruit, doen dit tot my gedagtenis. Wat hy wil sê, die wyn wat ons drink, is die teken en die simbool van sy liggaam wat gebreek is en sy bloed wat vergiet is in hierdie brood en die wyn. Maar dan sê daar kom 'n nuwe verbond tot stand. En daarom het ek vir julle die voorbeeld gebruik van twee mense wat gaan trou. Wat is 'n verbond? 'n Verbond is soos 'n testament. Daarom noem ons dit ook in ons Bybel die Ou Testament en die Nuwe Testament. En wat is 'n testament? Ek skryf in my testament, ek en my goeie vrou, oor wie as een van ons wegval of albei van ons wegval, wat moet gedoen word met die aardse goed wat ons het. En daarin sal ons nou beskryf, wat gaan na elke kind toe, of wat gaan na langs lewende toe. En 'n testament is iets wat jy nalaat vir mense wat na jou gaan kom. En hierdie verbond, hierdie ooreenkoms wat God tussen hom en ons het, is dan ook soos 'n testament. 'n Testament wat ook soos in die geval van waar twee paartjies wou trou, dit op die ou end verseël is met 'n slukkie wyn, is ons testament verseël nie net deur 'n slukkie wyn nie, maar deur Jesus se liggaam wat gebreek is en Jesus se bloed wat vergiet is, waarvan die nagmaal vir ons die teken en die simbool is, dat Jesus se liggaam gebreek is en dat hy sy bloed vergiet is. Hoekom? Om ons vry te koop, om ons te verlos, om ons skoon te was van die sonde. Kom ons wees eerlik. Niemand van ons, geliefdes, kan uit onsself die redding en die verlossing kry nie. Niemand, selfs nie een nie. Niemand van ons kan ooit God so beïndruk
deur die manier hoe ons lewe en ons optree, dat God ons begenadig moet wees en vir ons 'n plekkie in die ewige koninkryk van God gee nie. Nee, wanneer ons iets hiervan wil verstaan, moet ons dink aan die verlore seun wat eintlik sy familie verneder het en deur sy familie doodverklaar is en terugkom en sy pa jaag hom nie weg nie, maar sy pa ontvang hom met oop arms. Ons moet hieraan dink soos die skat wat in die land weggesteek is, dat daardie waardevolle iets waarvoor ek en jy moet lewe, nie 'n skat wat in die land weggesteek is, het ek nie iets gedoen om dit te verdien nie, ek het daarop afgekom, ek het dit verniet gekry, en so is hierdie redding en die verlossing in Christus. Dis iets wat God vir ons verniet en gratis gegee het, toe ons dit nie verdien het nie. Het hy sy seun in ons plek in die kruis van Golgotha laat sterf, het hy alles deurgegaan wat ek en jy eintlik moes deurgaan as gevolg van ons sondes en ons oortreding. Maar nou kom daar 'n nuwe verbond. En wat sê die nuwe verbond? Kom ons dink aan die eerste verbond. Van die eerste verbond lees ons in Genesis 12. Die verbond wat die Here met Abraham aangegaan het. Wat sê Abraham, die verbond van Abraham? Die Here God sê vir hom, Abraham, ek gaan vir jou nageslag gee soveel soos die sterre in die hemel, die sand aan die see, maar Abraham, jy moet gaan na die beloofde land toe wat ek vir jou gaan aandui, en daardie land gaan ek vir jou en jou nageslag as 'n erfdeel gee. Nou die eerste verbond sê ook in Genesis 12 vers 2 of 3 waar daar staan, en jy sal 'n seën wees vir alle nasies. Jy weet, geliefdes, wat mense baie keer nie besef nie, is dat God se plan met die volk Israel was toe hulle daai klein stukkie daar in die Midde-Ooste geplaas het. Daar vasgekeer tussen 'n woestyn en 'n see, dat hulle daar baie strategies geplaas het, want maak nie saak of jy van Afrika wou Europa se kant toe gaan, of Asie Europa toe, of Asie Afrika toe nie, jy moes basies daar verbygaan, en God het hierdie volk vir hom daar gekies en hulle daar gesit, en God se plan was om hulle te seën, en dan sal die ander volke sien, dat God goed is vir hulle, en dat hulle ook na God toe kom. Maar nou weet ons, dat die mense het dit toe, in plaas van inklusief, eksklusief gemaak, in plaas van om uitnodigend te wees, het hulle die ander volke van hulle af weggedruk, en uiteindelik het hulle agter die ander volke se gode aangegaan en het hulle straf gekry. Maar dit is wat die eerste verbond sê, dat Abraham en sy nageslag moet tot seën wees van alle nasies. Maar nou kom ons by hierdie verbond. Die verbond wat deur die bloed van Christus verseël is. Die verbond wat vir my en jou sê, weet jy wat, al is jy net 'n swakke mens, al is jy 'n sonder mens wat in werklikheid die ewige dood verdien het, al is jy iemand wat niks voor God op kan aanspraak maak nie, het my seun aan die kruis van Golgotha vir jou gesterf, is sy liggaam gebreek en is sy bloed vergiet, het hy sy lewe as 'n losprys gegee, sodat jy nie nodig het om daardie selfe straf te betaal nie. En hierdie nuwe verbond sê vir ons is kinders van God. Hierdie nuwe verbond sê vir ons is vrygekooptes van God. Hierdie nuwe verbond sê vir ons, dat Jesus weer op die wolke gaan kom, om die wat aan hom behoort, vir ewig by hom te neem. Hoe wonderlik is dit? Dink aan verlede week se boodskap. Verlede week se boodskap het ons gesê, maar jy moet onthou, jy is 'n erfgenaam van God. En wanneer mens by 'n nagmaaltafel aansit, dan word dit weer vir jou herinner. Jy is 'n erfgenaam van God, want daar is 'n ewige testament wat deur die bloed van Christus beseël is, wat sê, jy is 'n erfgenaam van God. Nou kom ons dink weer aan die beeld van die huwelik. Wanneer hierdie bruidegom dan nou die huwelikskontrak gebring het, en die families het dit geteken, en wanneer hierdie bruid van hierdie wyn gedrink het, dan was daardie verbond verseël, en was dit 'n sekerheid en 'n waarborg dat hierdie verbond en die ooreenkoms nagekom sal word. En net so ook, geliefdes, wanneer ek en jy van die brood eet, herinner dit aan ons en verseël dit weer aan ons, die vaste feit, dat Christus gesterwe het, sodat ons kan lewe. Kom ons onthou dit, en kom ons leef in hierdie waarheid. Amen. Dankie Here, dankie dat ons die ewige verbond verseël deur die bloed van Christus het. Dankie dat U ons redder en verlosser is, en dankie Here dat U ook ons vrygekoop het. Dankie Here, want ons het dit nie verdien nie. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal by elkeen van julle wees. Amen. Baie lekker dag, mooi loop, bly veilig, totsiens.